Hallo, ek is Ronel Besuidenhout en jy luister na 'n voorlesing van 40 dae van oorwinning. Vandag is die 20ste dag in lydingstyd. Ons tema is oor oorwinning oor die gevoel van isolasie. Johannes 16 vers 32 leer ons: En tog is ek nie alleen nie, want die Vader is by my. Isolasie begin selde met die fisiese afwesigheid van mense. Dit begin meestal met die interne gevoel dat jy alleen staan in jou stryd. Jy kan jouself in 'n stampvol vertrek bevind en steeds emosioneel afgesny voel omdat jy jou pyn vir jouself hou. Ons kies dikwels isolasie omdat ons niemand wil belas nie. Maar juis dan raak die stilte 'n gevaarlike plek waar moedeloosheid gedei. Jesus het die diepste vorm van isolasie geken. In Getsemane het sy naaste vriende aan die slaap geraak toe hy hulle die nodigste gehad het. En aan die kruis het hy die uiterste verlatenheid ervaar. Tog het hy vasgehou aan die waarheid dat die Vader by hom is. Oorwinning oor isolasie beteken dat jy die waagstuk van kwesbaarheid aangaan deur jouself weer te laat sien. Jy is geskep vir gemeenskap, nie om alles alleen te dra nie. God red ons van eensaamheid deur sy belofte van nabyheid. Daarom wil ek graag vir jou bid. Here, dankie vir die troostvolle wete dat U my nooit, selfs nie vir 'n oomblik verlaat nie. Gee my asseblief die moed om ander mense in my lewe en in my hart toe te laat wanneer ek eerder wil wegkruip. Help my om die waagstuk van kwesbaarheid te neem en my laste met mense te deel. Dankie dat U by my is en my herinner dat ek aan U behoort. Amen.